NB Uitgevers het nou 'n reeks van die lekkerste liefdesverhale op die rak. Kyk bietjie na die pragtige omnibusse vol stories oor die liefde wat jou sal betower. NB Uitgevers se jongste reeks liefdesverhaal-omnibusse het iets vir almal. Susanna M. Lingo en Skalkie van Wyk se melodieverhale sal jou bekoor met stories oor die liefde. Die As Myn omnibusse het verhale deur die immergewilde Ina Marie, Sarah de Pisani, Elsa Rademeier, Louisa de Tooy, Annelies Morgan en Etty Bierman. Moet ook nie Hyman en Rousseau se Christine Leroux omnibus misloop nie. Hier is my ridder op sy wit perd nou. Die liefdesverhaal-omnibusse is nou beskikbaar. En nou vir Varsgedruk se top 5 liefdesverhale van die week. Nommer 5, Sluimerliefde deur Susan Pienaar. Nommer 4, Eendag in Vegas deur Elise Mitchell. Nommer 3, Lokum Verliefde deur Malien Breitenbach. Nommer 2, Te Eners Te Anders deur Elsa Winkler. En nommer 1, Bella se Skaduwee deur Amelia Strydom. Like Varsgedruk op Facebook vir nog meer oor die nuutste boeke. Lekker lees met Varsgedruk.